Brood. Was. Ik heb hem uitgehaald. Sien nou is julle die ene wat die komberg soek. Hallo. Eerlik sien. Verdra. Braai, gaan nou stop breek. Ja, kom uit dan. So groot dan. Weet, staan niet. Staan niet. Wat is hij? Die is vast hier nabij. Ik wonder wat zijn vis is hier nabij, ja? Ja, Reinhard. Reinhard. Ik wonder wat zijn vis is nabij. Ik weet niet hoe het voelt om een bes bekrenkt te vangen. Je gaan niet weten wanneer je buiten is. Dit is nog Gaan hij net luid? ja, hij gaat niet luid en hij gaat sleep. Dus wat daar gebeurt, ik staan daar soos ek het vasgesit, bro. Ek het letterlik vasgesit. Ik heb het gezien. Ek het patrol. Dus ek het nou, hier dan swem. Ik heb niet eens gezien, lijkt zo niet. Wat kom je daar? Kans kan nou. Wow, die gans moet nou net te veel kak maken. Bij donderdag is in je dan. Kijk, kom. Ek meen, nou kan ons trol. Nou kan ons trol. Want ons het kruins. Ook. Ja! Kijk, die vis, die stokhardloop. Een van ons in. Hierom. Kijk. Zit je telefoon? Je kan hem afvat, hij is daar. En dan zal je zien, hij heeft een beetje oorgeswem. Zeker. Kan ik hem vat? Ja, die spoel vat ze wel. Wacht. Je hebt hier zo hard te krap. Niet te stijf vastdraaien. Nie. Dank zo. Nou, die hoekie is vlamskerp. Hij net. Hou je stok de hele tijd so. Dan rol je om. Want elke movement wat hij nou so maak, als je hem so het, dan absorbeer die stok dit. Want als je hem winch, dan Die kant toe. hij gaan dalk daai lyn vang. Nee, hy is Ja. onder verby. Kom ek sê. Mooi. Bring hom hierso. Skiesie pa. Moenie my lyn breek nie. Hey, kurper. Hier. Zo. Ja, zet hem aan. Alles op video. Mooi. Onthou daai hoek geslaag gesê. Asse. Daar die briekjie stywe. En dan moenie winch nie, hou die stok op. Ek wil ook een vang. Ag, my stok uit. Oei, en daar kom 'n gans. Katro uit. Trek Jy Reinhard. moet sak jou stok se punt. Dan hou jy jou nou op. Jy moet net kyk dat daai ou vir die lyn nie oor mekaar is. Ja, hy is baie swak. Nou sien jy, hy is nou weer hier. Mooi. Wat gebruik jy? Kom ons gaan nou die selle opsit. Ag, gelukkig is dit. Nee, onthou moenie winch nie. Wow, weer 'n kurper. Yes. Wat kom uit toe? Wag Hou jou ek. stok op. Kom uit toe. Sien nou jou stok op. Kyk gou vir so as van die vis. Jy's uitgesleep. Baie mooi.
Hulle met hy steek nie. Kyk of jy hom kan uitdag. Het getrooi. Reinhard het getrooi. Decent size karpertjie. Terug is jy. Woe! Kom het. Ja. Ja. Wanneer is af? Bietjie drag. Ja! Drag. Jesus. So kykie. So groot. Nee, moenie vasmaak nie. Moenie jou drag vasmaak nie. Jy sit vas. Ry sleep. Ek weet ek het trok. Ry hier voor. Laat haar klip. Dis 'n kleintjie, maar hy wil klein hier. Trek.